Ja, my binne suster, van wat sou ons gewees is sonder die genade van die Here. Amen. Amen. Daardie genade is gevestig in sy liefde vir ons. Want dis waarom hy aan ons genade betoon het en nog steeds betoon. Dankie aan Pastor Amanda en die leierskap wat my genooi het om vanoggend weer hier te bedien. Ek dink nou nie, ek preek nou nie so gereeld meer nie, maar nou ja, op ek onthou toe ek pastoor was, ek sy nou nie eindelijk een pastoor wat al 80 is genooi het om by my te kom preek nie. So ek het heel te een begrip daarvoor, en ek was daarom iets so 46 jaar in die bediening, so ek het baie preekkans gehad, ek het van my pastoor gesê, asjeblief, ek sit nou nie soos die een broer gesê het, hy sit met sy vingers in die Bybel, en hy loop oor van preke, maar niemand vraag hom nie. Nou, ek is nie een van die met my vingers in die Bybel sit en niemand vraag hom nie, maar as ek die geleentheid kry, dan wil ek nog diensbaar wees. Amen. Want een mens word nooit te oud om nog diensbaar te wees nie. So ek het nog 'n sel wat ek waarneem, en ek is dankbaar vir daardie geleentheid. Ons was saam met julle hartseer en versla met die ingang van Pastor Davie, en om het ons een baie kostbare mens, vriend en diensnig van die Here verloor. Dit was die hemelse wins, maar vir ons aan hierdie kant was dit een baie, baie groot verlies, en ek dink, jy allemaal het het ervaar, en besonder dan ook hierdie gemeente waar hulle ook, en hy met groot liefde en vrug bedien het. En dan is ons bly dat jy daar die punt bereik het, waar jy op hierdie stadium weer kom beroep, en voltydse pastoor kom beroep, Pastor O'Connell, is ek reg? O my, excuse, nou het ek te vinnig gepraat, jammer. Maar goed. Maar dat jy daar die punt kon bereik het, en ons wil vertrou dat het vir jy een mooi nieuwe seisoen sal wees, en dat die Here vir julle guns sal gee, en dat die Here daardeur ook verheerlik sal word. Maar in omstandighede weet jy dat Elsa is in 'n versorgingseenheid, hulle versorg haar baie mooi, ons is baie dankbaar daarvoor, en sy is tevrede, so tevrede soos wat die mens nou maar kan wees, maar sy herken ons nog, en dis al wat belangrik is op hierdie stadium, sy is vir ons spesiaal, en ek het vir die kinders gesê, hulle moet dan maar aanvaar, dat op hierdie stadium is ek nummer 1. Hulle is nou nummer 2. So ek is baie dankbaar, hulle kan daar kom, maar as ek daar kom, dan glimlag sy, en dan is sy baie opgewonde. So ek besoek haar elke dag, en dis gee ook vir haar die moed om aan te gaan, en elke dag deur die proces te loop. En sister, baie keer gebeur die dinge, hier aan die einde van ons leven, ons kan nie altyd het voorspel nie, die leven maak het draai, wat die mens nie bedink het nie, maar dis dan ook dat ons nog steeds die genade van die Here ervaar, is het nie waar nie. En wanneer ons dan juist moet ons lig laat skyn, dit is makkelijk om vir mense te getuig as het met jou goed gaan. Maar as daar krisisse opduig, dan is jou getuienis eindelijk op sy ergste, is het nie waar nie. Want jy gaan nie huigel hier by die dood nie. Jy gaan nou nie huigel hier as die einde van die pad nabij kom nie. Dan slaan die werklikheid deur. En dan is daar die bewys dat God in groot genade vir jou gered het, vir jou gedraad, vir jou vasgehou het, en ook vir jou nou hier die laaste skof van die mense lewe sal dra en sal help en sal voorsien. Nou, ek het onmiddellik, toe Pastor Amanda my gevraad om te volgen te bedien, het ek die oortuiging gekry dat dit is die gedachte wat ek volgen met julle moet deel is, God, die fontein van Godse genade, die fontein van Godse genade. Nou ek was helemaal bevoorreg om daar by die berg Hermon te kom, en dis waar die Jordaanrivier sy oorsprong het. En daar is 'n prachtige fontein waar die water dan krachtig uitspoel, en dit vul die Jordaanrivier, en dit vul uiteindelik die see van Galilea, en ons weet, het gaan af uiteindelik na die dooie see. So hier is 'n onuitputtelike bron, wat uiteindelik net elke dag en nacht vloei, en ek wil hê dat jy daar die prentjie vanoggend
in jou hart en in jou gedagtes moet kry, en dat die Here ook ons lewe vanmôre sal vul met sy, die fontein van sy genade. Want ons het sy genade elke dag nodig. Nou, ons vind die eerste keer die woordjie genade, wanneer die woord van die Here vir ons in Noag, in Genesis 6 vers 8 sê, Noag het genade in die oë van die Here gevind. Wat 'n kosbare woord. Dat jy op daardie plek kom en dat ervaar dat die Here aan jou genade bewys. En Noag het genade in die oë van die Here gevind. En so is elkeen van ons wat vanoggend hier sit, sit ons hier omdat die Here ons omdat ons genade in die oë van die Here gevind het. Prys sy wonderlike naam. Ons geniet dit elke dag. Nou ons weet dat genade is onverdiende guns. Ek het niks daarvan verdien nie. En dit maak dit wonderlik, is dit nie waar nie. Maar dit beteken ook dat ek dit nie hoef te verdien nie. Want die vyand wil baie keer hê, ons moet dink, ons moet dit verdien. Maar dit is onverdiende genade. Ons kan dit nooit verdien nie. En dit is nie nodig dat ons dit sal verdien nie. Daarom kan ek na die Here toe kom, net soos wat ek is. Dis hy wat 'n genade werk in my lewe moet doen. En dis waar die vyand ons baie keer wil mislei, wanneer hy by ons die indruk wil skep, dat ek moet eers dinge reg maak, ek moet eers verander, dan kan ek na die Here toe kom. Nee, dis 'n leuen, dis 'n leuen. Die waarheid is, ek kom net soos ek is. En uit genade doen die Here 'n werk in my lewe. In Genesis 33 vers 17 staan daar, ek is jou goedgesind, ek ken jou by jou naam. So dit word hier, genade word hier vertaal met goedgesindheid. En jy moet volgens weet dat die Here is jou goedgesind. Hy ken jou by jou naam. Sê dit vanmôre vir jouself nou, die Here is my goedgesind. Hy ken my by my naam. Prys die Here, hy ken my by my naam. Nou Psalm 84 vers 12 sê, die Here gee genade. So hy is die bron van genade, nee. Daarom praat ek met jou oor die fontein van Godse genade. Dis die bron daarvan is die Here en sy kosbare liefde vir ons. Nou ek wil vanoggend vir 'n oomblik stilstaan dan by, as ons by hierdie fontein van genade kom stilstaan, watter water vloei daaruit hierdie fontein? Ons kry die beste prentjie van die water wat uit die fontein van Godse genade vloei, wanneer ons by Golgotha stilstaan. Is dit nie so nie? Wanneer ons by Golgotha stilstaan en God vir 'n oomblik meer as ooit genade aan ons bewys het, toe hy sy enigste seun vir ons gegee het, om aan die kruishout as 'n vloek te sterf. En hy vir 'n oomblik, vir 'n wyle sy rug moes draai, en sy seun alleen moes los, sodat hy moes uitroep, my God, waarom het u my verlaat? Want jy sien, hy kon nie heeltyd net op God se genade staat maak en die prys betaal nie. Hy moes waarlik sondaar word. En ware sondaar beteken, ek is afgesny van God se teenwoordigheid. Ek is afgesny van God se teenwoordigheid. Verwyle moes hy dit ervaar, sodat hy waarlik sondaar vir ons kon word, en vir ons die prys kon betaal, en uiteindelik kon uitroep voordat hy sterf, ek het, dit is volbring, ek het betaal, ek het ten volle betaal. Hier sien ons die fontein van Godse genade, oor die sterkste vloei oor ons as mens, oor die wêreld, want so lief het God die wêreld gehad. Ja, sy bloed, die bloed van sy seun vloei, sodat ons genade mag vind en gered mag word. Nou hierdie fontein van genade vloei in die eerste plek, en dis miskien die mees bekendste by ons, vloei redding. En ek wil aanvaar dat meeste van ons, indien nie almal vanoggend, het alreeds hierdie water van God se genade gedrink toe ons die dag tot redding gekom het.
toe nie ons God gesoek het nie, maar God ons gesoek het. Toe hy by ons kom stilstaan het, en gesê het, gee my jou lewe, ek het jou lief, met die onverganklike liefde, ek gaan jou nie dwing nie, ek gaan jou nie dwing nie, gee my jou hart, my seun, my dogter, gee my jou hart, en ek op daar die genade boodskap van die Here gereageer het. En as daar dalk iemand is vanoggend, want ek moet altyd onthou, daar was 'n aand gewees toe ek die enigste persoon was, wat sy lewe aan die Here moes gee. As daar dalk vir iemand vanoggend is, wat nog nie hierdie genade gedrink het nie, hierdie genade aangeneem uit die hand van die Here nie, kom drink vanmôre by hierdie fontein, van God se genade wat red. Wat nie sê, kom maak jouself reg nie, nee, kom gee jouself net soos wat jy is, en ek sal jou lewe vernuwe, en ek sal van jou 'n nuwe skepsel maak. Ons vind ook by hierdie fontein van God se genade, vergifnis, reiniging daardie aand, ek onthou dit goed, daar reinig aan daardie aand, en het hy my gewas in die fontein van sy genade, en ek is rein, maar ook reiniging nou, elke dag, en reiniging ook in die toekoms. En nou is daar 'n wonderlike vers wat sê, as ek in die lig wandel, soos wat hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar, en die bloed van Jesus Christus reinig my nou en voortdurend van al my sonde. Is dit nie genade nie? Is dit nie genade nie? Maar as 'n deel wat ek moet doen, ek moet in die lig wandel. Ek moet in die lig wandel voor die Here, en ek moet my gemeenskap met my medegelowiges behou. Ons verbreek baie keer ons gemeenskap met die gelowiges, en dis nie God se plan vir ons lewe nie. As ek in die lig wandel soos wat hy in die lig is, en ons het gemeenskap met mekaar, dan reinig die bloed van Jesus Christus my nou en voortdurend van al my sonde. Prys die Here. So ons hoef nie elke dag met 'n skuldgevoel te loop nie. Nee, ons kan loop onder die, ons stap onder die volle son van God se genade. Ons is rein en skoon en vlekloos, omdat hy ons gewas het in die bloed van die lam, en ook nog vandag en elke dag was. Loof sy wonderlike naam. Genade, by hierdie fontein van genade is daar ook verlossing, want die sien eenmaal was ons, het ons aan die, in die koninkryk van die duisternis behoort. Maar die Heer het ons gaan uithaal daar, en het ons oorgebring na die koninkryk van die Seun van God se liefde. Ons behoort nie meer aan die vyand nie. Die Heer het die mag van Satan en van sonde oor ons lewe verbreek, sodat ons nie meer 'n slaaf van die sonde hoef te wees nie. Ons hoef Satan nie meer te gehoorsaam nie, en ons kan vir hom sê, Satan, ons weerstaan jou werke in Jesus naam. Jy het geen deel in my nie, ek behoort nie aan jou nie, ek verwar jou planne oor my lewe, kom nie tot stand nie, ek verwar daar die vestings wat jy probeer ophou, ek breek dit af in die naam van die Here. Ek is deel van die koninkryk van die lig, die deel van die koninkryk van die Seun van God se liefde, prys die naam van die Here. Ons wandel in die lig van die Here, en dan by daardie fontein het ons kindskap gekry, ons het kind van die Here geword. Nou vir baie jare het ek ook met weeskinders gewerk, en ek een ding wat my geweldig beïndruk het was, die soeke na 'n kind om deel van 'n gesin te wees, en te sê, maar dis my pa, en dis my ma. Net daar die gevoel van ek behoort, dis my pa, en dis my ma. Dank die Here, ek en jy, het vanmôre 'n vader. Ons behoort, ons is kind van die Here. Ek kan sê, Abba Vader, my vader, ek is nie verlore nie, ek behoort aan die Here. Dan, broeder en suster, by daardie fontein van genade, is daar ook iets van sy heerlikheid.
Ja, hy het bedoel dat ons reeds in hierdie lewe iets van sy heerlijkheid sal beleef. Want hy sê, ons sit saam met hom in hemelse plekke. So ek moet iets van die teenwoordigheid. En dis wanneer ons hier by mekaar is en ons loof die Here onder die leiding van die voorsangers en die musikante en ons kom in die teenwoordigheid van die Here, dan ervaar ons iets van die heerlijkheid van die Here. Is dit nie waar nie? Ons word bewus van daar's 'n groter heerlijkheid aan die ander kant. Daar is een groter heerlijkheid waarvan ons nou al reeds deel is, wat eendig ten volle geopenbaar sal word, maar ek kan dit nou al reeds belewe. En ek wil, en dis my begeerte elke dag, dat ek vandag iets van die heerlijkheid van die Here in my leven sal ervaar. En Pier het vir ons getuig iets van die heerlijkheid. Ons broeder het getuig iets van die heerlijkheid van die Here. Ons suster het getuig iets van die heerlijkheid van die Here wat hulle ervaar het. Maar my broeder en suster, en ek dink dis vanoggend belangrik dat ons sal verstaan dat hierdie fontein van genade, by hierdie fontein van genade is daar ook iets wat bemagtig. Ons verstaan genade vergewe, maar genade bemagtig my ook. Stel my in staat om die dinge te doen wat ek self nie kan doen nie. Amen. Wanneer Paulus worstel met een doring in sy vlees, wat hy sê engel van Satan is, wat hom in die vuist slaan, dan vraag hy die Here 3 keer, Here, vat hom van my weg. En die Here sê, nee Paulus, ek vat dit nie weg nie. My genade, is vir jou genoeg. My genade is vir jou genoeg. My krag word in swakheid volbring. Paulus, dis nie wanneer jy opgeblaas is nie. Dis nie wanneer jy ding, jy kan die ding doen nie. Nee. Dis wanneer jy erken dat jy swak is. Dis wanneer jy erken dat jy nietig is. Dat Here, ek kan nie vandag dit doen nie. Maar dis dan wanneer my krag deur jou kan werk, deur my genade, my krag deur jou kan vloei, en jy instrument in my hande kan wees, my genade is vir jou genoeg om jou bediening uit te leef en te vervul. Prys die naam van die Here. So ek weet nie wat jy vanmôre nodig het nie. Miskien is daar ook 'n stryd in jou lewe. Elkeen het maar sy eie uitdagings. Miskien wil jy hê die Here moet dit wegneem. En ek wil vertrou saam met jou dat die Here dit sal wegneem. Dat die Here dit sal wegneem, uit genade sal wegneem. Miskien is daar ook iets in jou lewe waarmee jy moet saamstap. En jy worstel daarmee. Maar die Here kom vanmorgen en sê, ek wil jou nederig hou. Ek wil jou afhanklik hou. Ek wil hê jy moet altyd onthou, jy het my nodig. Jy het my nodig. Sonder my kan jy niks doen nie. Sonder my kan jy niks doen nie. Wees afhanklik van my. En dan gaan jy ervaar, my genade is vir jou genoeg. My krag word in swakheid volbring. Maar my broer en suster, by hierdie fontein van genade, vloei ook daar die water wat gee, sodat ek in die hand van die Here kan ontvang. Amen. Weet, as ek my dors les by die fontein, dan ontvang ek iets. Ek ontvang sodat ek nie meer dors het nie. En so wanneer Jakob en sy broer Esau mekaar ontmoet, na baie lang tyd, na jare weer ontmoet, en Jakob bang is, en in die nacht by die Jabokrivier worstel met die Here, en die Here vasgryp, en sê, Here, ek sal nie laat gaan, want hier die groot ding voor hom staan, om weer sy broer in die gezicht te kyk, sy broer wat moed blaas. En dan grijp hy die Here vas, en dan ervaar hy Godse genade. Wanneer hy by sy broer Esau kom, dan kom sy broer hom tegemoet gehardloop, en hy omhels hom, en hy soen hom. Wat 'n stuk genade wat gebroke verhoudings kan herstel. Amen. Wat gebroke verhoudings kan herstel. En dis net die Here wat dit kan doen. Dis net die Here wat dit kan doen. En dan as Esau vir hom vra, maar wie's die? Wat is hierdie? Wanneer hy die vroue en kinders sien, dan sê Jakob, dit is die kinders wat die Here my uit genade geskenk het.
ek het uit die hand van die Here ontvang. Want jy ontvang, of jy het in die hand van die Here soveel ontvang, en ontvang elke dag nog, en ons kan net daarvoor die Here dankbaar wees. Jy weet, baie keer aanvaar ons maar dinge as vanselfsprekend, en ons sien dit nie as 'n geskenk in die hand van die Here nie. Ek aanvaar maar, ek moet 'n huis hê. Ek aanvaar maar, ek moet 'n motor hê. Ek aanvaar maar, ek moet 'n selfoon hê. Ek aanvaar maar, ek moet 'n werk hê. Ek aanvaar maar, ek moet kinders hê. Maar dit is nie so nie, my broers en susters. Daar's baie mense wat al hierdie dinge nie het nie. Trouwens, ons val in die top 3% van die mense in die wêreld. 3% van die mense in die wêreld. As jy 'n huis het, jy het 'n motor, en jy het 'n selfoon, en jy het 'n werk, 3%. Ander 97 het dit nie, het dit nie. So onthou, wat jy het, is net genade. Waar jy gekom het, is net genade. Wat jy bereik het, is net genade. Waar jy sal kom, is net genade. Amen. Waar jy sal kom, is net genade. En dan gebreek daar ook oomblikke aan, dat hierdie fontein van Godse genade oor 'n nasie uitgestort word. In Sagria 12 vers 10 vind ons, praat die gees van die Here van 'n gees van genade en welwillendheid. Luister wat sê hy, wanneer hy oor die huis van Dawid sal uitgiet, 'n gees van genade en welwillendheid, want hulle hom sal sien wie hulle deurboor het, en hulle sal ween soos 'n mens ween oor jou enigste kind, en rou ervaar soos oor jou eersgeborene. Nou hier spreek Sagaria 'n profetiese woord uit. Hy sê daar sal 'n dag aanbreek wanneer die Here weer gaan kom, en hy op die Olyfberg gaan land, en die Jode gaan hom erken, want hulle sal die merke in sy hande sien. Hulle sal die merke in hulle hande sien, en dan sal hulle ween, en dan sal die Here oor hulle gees van genade en welwillendheid uitstort, en hulle sal in duisende na hom toe stroom en sy genade ervaar. So die Here kan ook 'n gees van welwillendheid en van genade uitspreek oor 'n nasie. En dis hoe herlewings deur al die eeue heen gebeur het. Dit was nie die werk van iemand nie, dit was die werk van die Here. Dat die Here gees van genade oor Suid-Afrika ook by geleentheid uitgestort het, en mense het by hulle duisende tot bekering gekom. Loof die naam van die Here. En hoe begeer ons nie dat dit nou ook weer sal gebeur? Hoe begeer ons nie dat dit nou weer sal gebeur? Want as dit gebeur, my broer en suster, dan sal jy moet erken, dit was nie die werk van iemand nie, maar dit was die Here wat sy gees van genade en welwillendheid oor ons nasie uitgestort het. Suid-Afrika het dit nodig. Suid-Afrika het dit nodig. Die wêreld het dit nodig. Ek dink jy sal saam met my stem as jy na die nuus kyk, hoewel ek baie min daarna kyk, want dis net chaos en dis net te mekaar. Maar die wêreld het die genade van God nodig, dat 'n gees van genade en welwillendheid oor nasies en oor volke uitgestort word. Nou wil ek hê jy moet onthou dat hierdie fontein vloei elke dag, elke oomblik van elke dag. Daarom, wanneer Paulus sy briewe aan die gemeente skryf, dan skryf hy hier, dan sê hy hier aan die einde, en die genade van ons Here Jesus Christus sal met julle wees. Baie, sommige vertalings sê, wil, mag. Nee, nee, die oorspronklike taal sê, die genade van die Here sal met julle wees. Prys die naam van die Here. Die genade van die Here is vandag by jou. Die genade van die Here sal ook môre weer by jou wees. Dit sal nooit ophou nie. Ek kan drink by hierdie fontein. Dis 'n onuitputtelike fontein. En nou wil ek begin klaarmaak. En ek wil 'n vers vir ons lees in Sagaria hoofstuk 4. En nou moet jy baie mooi luister, want dis die kern van die gedagte wat die Here met my gedeel het. Sagaria 4 vers 7. En ek gaan dit vir jou die Engelse vertaling lees, want dis in daardie vertaling wat dit meer korrek die oorspronklike woord deurgegee word. Sagaria 4 vers 7 sê, "Who are you, O great mountain? Before Zerubbabel you shall become a plain, and he shall bring forth a capstone with shouts of grace to it. And he shall bring forth a capstone
with shouts of grace, grace, grace to it. Wat hier gebeur het, is die volk het teruggekom. Hulle was in ballingskap. Jerusalem is verwoes. Kore stuur hulle terug. En hulle moet weer die tempel herbou. En hulle staan versla, hoe gaan ons dit doen? En kom die profeet van die Here, en die Here sê vir Zerubabel, wat gaan ek doen? Ek wil hê julle moet, as julle by hierdie plek kom staan waar julle die tempel moet bou, dan wil ek hê, julle moet 'n woord van genade daaroor spreek. Julle moet 'n woord van genade daaroor spreek. Ek sê genade, genade. En dan sal ek julle in staat stel om hierdie tempel te bou. En as dit klaar is, sal julle verbaas staan, want julle sal besef, dis net die Here wat dit kon doen. Amen. Dis net die Here wat dit kon doen. So, dis 'n woord, ek kan 'n woord van genade spreek. Dit wil dus voorkom, my broer en suster, asof ons deur die genade van God, hierdie stroom, hierdie fontein van God se genade kan fokus op 'n plek waar daar groot nood is, op 'n plek waar daar 'n krisis is, dat ons die genade van God kan fokus en kan sê genade, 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 en dat die Here iets groots en iets wonderliks doen, dat ek verbaas staan, en ek sal sê, dit was die Here. Dis net die Here wat dit kan doen. Amen. Dis net die Here wat dit kan doen. En dis wat ek wil hê ons vanmôre moet doen, want dis ook 'n Nuwe Testamentiese begrip. Dis nie net 'n Ou Testamentiese begrip nie. U onthou mos by die geleentheid toe die Here Jesus die vyeboom vervloek het. En die volgende dag toe hulle daar verbystap, toe sien hulle maar die vyeboom is dood. En dit wat eintlik oor 'n tydperk moes gebeur, het sommer oornag gebeur. En het onmiddellik besef, maar hier het iets groots gebeur. Maar die Here sê vir hulle by daai geleentheid, as julle geloof het, en nie in julle hart twyfel nie, kan dit ook vir julle gebeur. Amen. Kan dit ook vir jou gebeur. Prys die naam van die Here. Al wat dit vra is, dat ek sal reageer op wat die Gees van God in my binneste vir my gee, en dat ek op grond daarvan, want nou is dit deel van Godse plan, nou is dit deel van Godse wil, dat dit wat die Here vir my deur sy gees bevestig, dit wat die Here my gees vir my wakker maak, dat ek dit sal vat, en dat ek 'n woord van genade daaroor sal spreek. Amen. En dat ek die wonder van die Here sal aanskou, en uiteindelik sal kan sê, waarlik, die Here het gehelp, die Here het voorsien. Prys sy wonderlike naam. Nou wil ek dat ons 'n paar goed doen. Die eerste plek dat ons 'n woord van genade volgend oor ons land en ons mense spreek. Amen. My broer en suster, ek dink ons kan klaar. Ek dink ons kan baie negatiewe boodskappe bring en uitstuur vir mekaar. Ek dink nie dis die plan van die Here nie, hoor. Dis 'n negatiewe boodskap, dis nie die plan van die Here nie. Jy kan nie negatief wees en ook glo nie. Jy kan nie negatief wees teenoor wat in die land gebeur en ook daarvoor bid nie. Twee kom nie saam nie. Dit werk nie so nie, dit werk nie so nie. Jy moet 'n woord van genade spreek. Want wat in hierdie land moet gebeur, is nie ons plan nie, is 'n genadeplan van die Here. Is dit nie waar nie? Is 'n genadeplan van die Here. En ons sien alreeds tekens daarvan, is dit nie waar nie? Ons sien alreeds tekens daarvan. En ek wil hê dat ons vanmôre 'n woord van genade oor Suid-Afrika sal spreek. Kom ons buig ons hoofde vir 'n oomblik. Here, ons kom na U toe en ons bring Suid-Afrika na U toe, Here. En ons wil sê, o Here, wees ons land genadig. Wees ons land genadig, o Here. Ons wil sê genade, genade, genade oor Suid-Afrika. Here, ons weerstaan die werke van die bose, wat voor ons land wil oorspoel. Ons weerstaan die donkerheid wat ons land wil oorspoel. Of dit in 'n persoon is, of dit in 'n organisasie is, het maak nie saak wat het is nie. Ons weerstaan dit vanmôre in die naam van die Here. En ons sê, siele vijand, jy gaan nie jou doel slaag nie. Die
die lig skyn in die duisternis en die duisternis sal dit nie oorweldig nie. Die duisternis sal dit nie oorweldig nie. En daarom spreek ons 'n woord van genade, dat die genadeplan, Here, oor ons land en ons oor ons mense tot uitvoer sal kom en dat U verheerlik sal word daardeur en dat ons uiteindelik sal kan terugkyk en sal kan sê waarlik, waarlik die Here was ons genadig. U was ons in 94 genadig, Here. Wees ons weer genadig, want ons verdien niks daarvan nie. Dis maar net genade en genade alleen. In Jesus naam, prys die naam van die Here. En dan wil ek hê, ons moet volgende ook 'n woord van genade spreek oor hierdie gemeente. Here, U weet waar hierdie mense hulle self bevind. En U ken die pad van die toekoms. En Here, U wil... U sê, U gooi, ons moet nie ou wijn, of nuwe wijn in ou leersakke gooi nie, wijnsakke gooi nie, want dan gaan dit skeur, dan gaan dit skeur. Here, nuwe seisoen breek aan vir die gemeente, en U wil iets niets doen, dis die woord wat ons ken, ons sien dit daar buitenkant, U doen elke jaar iets niets, nuwe blare, nuwe bome, nuwe vrugte. Here, daar moet 'n nuwe seisoen aanbreek, waar U ook deur hierdie gemeente op 'n besondere wyse verheerlik word, waar deur U ook op 'n besondere wyse U doel in en deur hierdie gemeente bereik. En ons wil daarom vanoggend 'n woord van genade oor kos spreek. Dankie Here dat ons weet dis deel van U plan. Dis deel van U wil vir hierdie gemeente, want Here, U wil dat U werk sal floreer, U wil dat mense tot inkeer sal kom, U wil dat die kinders by mekaar kan kom, waar U naam verheerlik kan word, waar U naam aanbid kan word, waar die naam van die Here uitgeroep kan word, en U grootliks daardeur vereer kan word. Genade, Here, oor Ankor, genade, genade, genade. Ons sê vir U baie dankie daarvoor, want ons gaan die resultaat daarvan sien, en ons sal verbaas staan en sal sê, net die Here kon dit doen. Dan Here, weet ek, ons mense sit vanoggend elkeen hier, met hulle eie uitdagings, en terwyl die woord uitgegaan het, het hulle beleef, dat dit is wat die Here vanmôre op my hart lê. Dis wat die Gees van God nou in my gees wakker maak, dat ek ook 'n woord van genade oor my omstandighede sal spreek. Woord van genade oor my omstandighede sal spreek. En ons gaan dit nou doen, my broer en suster, ons gaan dit nou doen, liewe jong mense. En jy weet wat jou omstandighede is. En al wat ek vra is, dat jy saam met my sal spreek, genade op genade. Kom ons doen dit saam. Genade, Here. Genade, genade oor my omstandighede, genade oor my omstandighede, Here, U genade is vir ons genoeg, U genade is vir ons genoeg, dis 'n vol stroom, Here, ons hoef nie te deel nie, nee, dis vir ons allemaal genoeg, want God is die God van sy groot genade. Doen 'n werk, Here, in elkeen se omstandighede, en dat daar uitkom sal kom, dat daar voorsiening sal kom, dat die guns en die seën van die Here elkeen se deel sal wees, en word U daardeur verheerlik in Jesus naam. Baie dankie. Amen. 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 Baie dankie. Dankie, pastoor. Kom ons staan, dan sing ons vanmôre Amazing Grace met 'n ander tune. Kom staan vanmôre. Voorsangers, kom staan hier by my. Moenie by julle instrumente staan nie. Kom staan almal hier by my. Jakkie, kom staan hier by my. Ek dink ons kan vanmôre hoor 'n ou partykeer die lied Amazing Grace. En jy dink dalk, ag, dis 'n begrafnislied, maar dis nie 'n begrafnislied vanmôre nie. Ek ervaar die Gees van die Here wil hê ons moet vanmôre daai lied sing, maar met 'n ander wysie. Die wysie kom uit jou hart uit. Die wysie kom uit jou binneste uit. Daai genade waarvan pastoor praat. En as jy hierdie week instap, sing Amazing Grace, want dit is genade. Waar jy instap, vertel vir mense van die genade van die Here. Waar jy gaan, dit wat uit jou binneste uitvloei, dat die wêreld daar buite sal sien en sal weet jy's 'n kind van die Here. Halleluja. Amazing grace, how sweet the sound.
hath saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Praise God, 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 praise God. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? Oh, for he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? Oh, for he has done so very much for me. One more time. What shall I render to Jehovah? Oh, for he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Ons kan sommer vir aanhou sing. Jy kan gou hier sit, lekker neem. Baie dankie. Baie dankie, pastoor Eben. Dit was 'n woord op tyd, in sy tyd, juis vandag bestel deur die Here. Baie dankie. Ons waardeer. Dan wil ek hê julle moet almal omdraai daar na die klankbord toe. Daar's Tian. Nou ja, die Here het voorsien. Ons is in 'n moeilike tyd met 'n klankman en die Here het voorsien. Nou ek dink die tesourier kan baie keer 'n moeilike job hê, die pastoor kan 'n moeilike job hê. Almal het 'n moeilike job, maar die klankman het die grootste job in 'n kerk. Want hy moet al hierdie mense, ek dink ons is hoeveel is ons vandag Hans? 70 mense tevrede stel. Julle, dit wil gedoen wees. Vir die eerste keer, hy ken ons gemeente, maar vanmôre het hy aangekom vir die eerste keer en alles is anders te gestel en alles lyk anders en ek soek het so en ek soek het so en daar het hy 'n wonderlike job vandag gedoen. Kom ons geef hom 'n lekker hande klap. Dan het ons twee verjaarsdae en ons het die 19de het ons vir Misha Kutsie en ons het die 19de vir Elie Smol, allemaal van UPG. Ek hoop dat skoek as ek kom Bybelstudie hou. Maar mag die Here julle seën en mag het vir julle 'n wonderlike tyd wees. Dan het ons in Protea 8:30 in die oggend voor die diens het ons 'n bidtyd. Nou, ons kan nie die Here se seën en sy werk doen
sy seun kry en sy werk doen as ons nie met die Here praat nie. So jy is baie welkom om saam met ons te kom. Bid. Dan op die 29ste het ons 'n besondere dag, Peer, wil jy iets sê? Sange, musiek, praise and worship. Ek en Marie gaan daai dag, is die laaste Sondag van hierdie maand, gaan ons 'n praise and worship. Dit klink so 'n bietjie vreemd vir 'n Afrikaanse gemeente, nee, ons moet altyd lofprysing en aanbidding, maar ons gaan 'n praise and worship sessie hier hê. En Marie gaan so 'n bietjie met julle gesels en kort oor lofprysing en aanbidding. Moet dit nie misloop nie, en ek en die span gaan julle dan lekker bedien met musiek en sang. Daar sê lekker musiek en 'n prediker van formaat. Dan het ons die 5de Oktober, het ons 'n vrouedag, en dames, het julle julle kaartjies, het julle vriende julle kaartjies. Maak seker, dit word vinnig uitverkoop, en gaan jy nie plek kry nie, dan gaan jy baie sleg voel. Jy kan nog steeds 'n spesiale dankoffer bring, dit is ons verjaarsdag, wat ons het in hierdie maand, in September, ons verjaarsdag gevier, hoewel het nie ons verjaarsdag. Rarig is die datum nie, maar jy kan nog steeds jou dankoffer bring. Dan het ons vir 30 dae, skies, ons het 'n rouwtydperk gehad van iemand wat kosbaar vir ons was. Dit het Vrydag ten einde geloop. In die hele proses was die beroepsproses alreeds in plek gewees en ons het alles op hold gesit ter wille van die eer van 'n man wat ons in herinnering wil hou. Maar dis my voorreg om aan te kondig dat, soos julle gehoor het, pastoor Yuri O'Connell en Frida het die beroep aanvaar. Die 6de Oktober gaan hulle bevestig word deur Dr. Pieter Besuidnout en die 13de Oktober gaan hy sy intreepreek bring. Ons glo hy is die man van God vir die tyd, vir die nuwe seisoen wat die Here anker in lê. Dankie vir die genade wat oor ons gespreek is, pastoor. Ons eer jou daarvoor en ons ontvang dit. Wanneer jy uitstap, gaan ons 'n offerande neem. En jy gaan nie diep in jou sak krap nie, want daar lê die blou, die swart geld. Onthou julle kinders het altyd gesê die swart sente. Moenie die swart sente raak vat nie. Vat die geld wat hierbo is, vat dit raak. En gees is wat die Here vir jou gee. En die Here gaan jou seën. Here, ontvang ons offer. Ontvang wat ons vir u gee uit ons hart uit, want ons het uit u hand ontvang en ons eer u daarvoor. Nou mag die genade van die almagtige God vir jou 'n realiteit word. Mag jy daagliks daarin stap en weet is dat ek kan van die Here vra en verniet ontvang, want hy gee my genade wat onverdiende guns is, wat ek kan net dankie sê en ontvang. Mag jy die vrede van die Here beleef. Mag dit jou gedagtes vasgryp, sodat jy nie angstig word nie, maar dat jy weet die genade is vir jou 'n geborgenheid, 'n krag en 'n vryheid en 'n oorwinning. Stap in die oorwinning van die genade van die Here en gaan in vrede. Waardig is die Heer, waardig is die Heer, waardig